Pinocchio, Pinocchio. Oud kabouter, jy's 'n stouter, jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang, jou klein galant. Wie sy maatjie, plakpoot baadjie, haar naam is Gina en sy kwak. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein galant. Mario, ek wonder of ons vir die res van ons lewens donkies sal moet bly. Ja. Hoe moet ek dit nou weet? Ek het ook loop en wonder. Kom mense, vandag het ons weer ons lekker salami, vars donkie salami. Oh, jy gehoor, jy gehoor. Julle geliefde salami, vars gemaak van sappige donkievleis. Jy gehoor, Mario, die mense is lief vir donkievleis en my ou sappige vleisies moet gemaal word, maat. Hou tog op, Kerm. Hulle moet my net probeer fynmaal. Niemand gaan salami koop van harde houtpopvleis nie. Ja, maar jy het vergeet, jy is nie meer 'n houtpop nie, jy is nou 'n donkie. Ek het vergeet. Ek wil nie 'n donkie wees nie. Ja, ek wil nie, ek wil nie. Ek wil weer Pinocchio wees, net soos ek was. Nee, ek wil nie meer ou donkie wees nie. Nee, ou donkie nie. Ja. Kry nou end, jou koppige donkie. Nie sleg nie. Die een met die bril sal 'n nuwigheid wees. Nou kan ek nie sien nie. Ah, goeiemôre meneer. Hierdie een mag u ook interesseer. Lyk almal vir my taamlik belovend, maar waar kom jy aan die goed? Ek hou my oë oop vir buitengewone donkies, want ek weet goed wat 'n sirkusbaas sal interesseer. Hulle moet net afgerig word. Hoor jy daar, Mario, die man praat van afrig. Hè? Ja, Gatto, ek wonder wat daai man se plan met ons is. Meneer, dis 'n winskoppie. Nou ja, dan vat ek hulle al drie. Dankbaar, meneer. Dankbaar. Ja, Mario, dan moet ons maar afgerig word, maat. Ja, hulle kan my maar van die sirkus afrig, maar hulle moet my net nie opvreet nie. Ja. Ag, my senuwees is op. Ons moet die man vertel wat gebeur het, want dan help hy ons miskien. Ag man, weet jy nou nie dat die mense kan ons nie verstaan as ons met hulle praat nie. Ag ja. Ah? Sien jy wat ek sien? Ja, hier word 'n mens afgerig vir jou toertjies om die toeskouers te laat lag, Gatto. Ja, miskien sal hy ons afrig vir 'n nommertjie waarin ons diewe is. Ja. Goeiemôre, meneer ringmeester. O, wat sien ek, meneer ringmeester? 3 nuwe donkies. Ek het hulle vir 'n appel en 'n ei gekry. O, wonderlik. Ongewone gesiggies en tog is hulle donkies. O, maar die donkie met die missie, sy is so oulik. Die Hanswors ding noem ons donkie. Jy moet oppas wat jy vir my sê, hoor. Gatto, skop hom. Oh. Ek moet sê hy het 'n vurige temperament vir 'n goedkoop ou markdonkie. Ja. Oh, ek het gedaan. Oh, ek gaan nou slaap. Moet ons dit nou eet? Dis dan hoe het gaan in my gorrel vassit. Ek kan nie, ek sal maagpyn kry. Ag nee, gee my liewer 'n paar varkchoppies. Ag nee, hou op. Huh? Ah. Lekker stuk beesvleis. Ek wonder wie se dit is. Ek sal dit gou vir ons kry. Nee, pa. Toe, wag nou. Ha? Ek sal klaar besig, dankie. Toe maar, toe maar. Ja, Met hierdie vervlakste hoef van my been kan ek hom nie rol nie. rol maar, rol, rol, rol. Ek probeer rol, maar hy wil nie kom nie. Ja, maar probeer, Gato. Ja, ja, ja. Help, help. 'n Regte leeu. 'n Nuwe manier by ons, maar so voor op die waai probeer my kos deur die tralies gaps. O, die vleis het gelyk of iemand dit weggegooi het. Ja, en van wanneer af vreet donkies ook beesvleis? Ja, ek vreet beesvleis want ek is nie werklik 'n donkie nie, verstaan jy? Nee, maar jy lyk darem vir my kompleet nes 'n donkie. Ek is eintlik 'n kat. Ek sal vir jou miau, luister net, hè. Ha, ha, ha. Ek is 'n bietjie verkoue. Ja, moenie my vir die gek hou nie. Ek vreet jou op met een. Wag asseblief tog by die opvretery, is regtig 'n kat. Nie een van ons was van die begin af donkies gewees nie. Wat bedoel jy daarmee? Hè? Sien, ek is eintlik 'n lewendige houtpop en my naam's Pinocchio. 'n Lewendige houtpop. Ja, een wat mooi kan dans. Wag, ek wys vir jou. Aha. Ah, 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 oh. Ek wil net een ding sê, 'n donkie wat vir my kom vertel hy kan dans of miau is niks anders as 'n esel nie. Wow. Luister julle drie donkies. Ja. Weet julle wat my naam is? Ek is Rosario, beroemde leeu en ster van hierdie sirkus. Rosario. Wonderlik. Baie geluk. Hoi, en wat is jou naam? My naam is Pinocchio. My naam is Mario. My naam is Gato. Ah, wat dink julle moet van 'n wêreld word waar donkies die name van ander diere kies en dra? Ja, maar wat moet 'n mens maak as dit Ja. jou regte naam is? Dis ons regte naam is. Ja, wat maak dit saak? Ek sal hom kry. Sal hom nie kry nie. Sal hom kry. Sal hom nie kry nie. Ai, toggie, toggie. Daar lê nog een. Dan sal ek weer probeer. Ag, wat help dit ek soek hom meer as 'n week lank. Pinocchio. Pinocchio, waar is jy? Pinocchio. O, ek is nou so honger. Moet ek nie maar die hooi gaan eet nie? Dit is naar. Maar is ook my eie skuld. As ek by die vee gebly het en hard geleer het, dan sou dit nie gebeur het nie. Maar ek het mos nog altyd gedoen wat ek wou doen, al was dit verkeerde dinge. En dis nou my straf die. Ek weet wat ek gaan doen. Ek gaan sommer net wegloop. Nee, dit sal nie werk nie. Ag nee, maar wat Skus is tog. dit so? Ekskuus Wat tog. probeer jy doen, domkop? Wou nie vir julle twee wakker maak nie. Ag nee, maar Slaap tog nou maar weer. Ekskuus tog. Ek kan nie nou weer opkom nie. Ou, ek wou net maar gekyk het of ek nog 'n bietjie kan spring. Stil! Ja. Ja. Nou. Nag ja, maar dit sou nie 'n goeie nag wees nie. Ah. Liewe mense, dames en here. Kom kyk na die wêreldberoemde leeu Rosario en die geleerde donkies by die grootste sirkus ter wêreld. Dames en here, welkom in ons sirkus. Julle sal nie jammer wees dat julle vandag gekom het nie, want hier gaan julle waarde vir julle geld kry. Ons begin nou ons vertoning met die eerste nommer. En dis Rosario, koning van die oerwoud. Toe, maar dis nou jou beurt om op te tree. Moenie vir my kom staan en bevele gee nie. Ek is die man wat die hele sirkus dra en die geld maak. Rosario, wat doen jy alles in jou nommer, hè? Ja, wil jy weet wat alles gebeur? Hè? Wel, nie wat gewoonlik gebeur nie. Myne is 'n uitmuntende vertoning. Huh? Die leeu, regeerder van die oerwoud, koning van buffel en olifant, wat ons temmer met moeite afgerig het vir u genot. Maar woorde is oorbodig, want u gaan hom nou in sy eerste nommer sien. Hier kom hy, die wêreldberoemde Rosario. Ek wonder of hy regtig wat wonders is. Sien daar, dames en here, die roofdier wat vroeër sy vleis met klou en tand verskeur het, sit nou netjies aan tafel met mes en vork en eet. Die besgemanierde leeu in die wêreld. Die vleis is nie vanaand so smaaklik nie. Dis taai. Opa sou ek sien om te doen. Ja. Nou, Die mense hou van hom, hè? Is baie gewild is die. Nou ja, môre begin ons met julle. Dis tyd dat julle ook iets begin leer. Haai, wat bedoel hy met dresseer? Wil hy ons nou kom afrig? Ja, hy kom ons môreoggend 'n paar toertjies leer om voor die mense uit te voer. O, maar dan gaan hy vreeslik swaar kry met my, Mario, want jy weet tog self ek is dom, hy kan my nie dresseer nie, ja. Kom aan, al in die ronde. Kom aan, draf. Om en om, my kop begin ook nou om en om draai. Doe julle donkies om en om en mooi in 'n kring. En hokkai. Ons hokkai mos. Hokkai mos. Hulle leer gou. Nog 'n keer. Aardig. En Hæ? Haha, dis daarom nou fantasties, want hulle doen presies wat ek wil hê hulle moet doen nog voor ek dit vir hulle gesê het. Dink hy dan hy's besig om met 'n spul dom donkies te werk? Ek sê vir julle, hulle is fantasties. Daar het ek nou regtig 'n slag geslaan. Hulle kan alles doen. Ja, julle het mooi gewerk. Dit is nou genoeg tot môre. Nee, wag. Daar's nog die balie. My arms is so moeg. Ek is nie gewoond om op hulle te loop nie en nou nog die balie. En alie op. En alie op. En alie op. Uitstekend. Kom ons probeer nog Sien eens. julle, dit help ons niks om hard te werk nie, dan misbruik hulle ons net. Nou moet julle oor al drie balies spring. Ag, kinderspeletjies. Oh. Ah, ja. Ah. Ek kan nie meer nie. Oh. Oh. Ja. Ah, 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 ah. En ook hy. Draf. Hoe lank gaan die spulletjie nog aanhou? Hy uitstekend. Eerste klas. Draf. Draf, draf. Ja, ek is so honger. As dit baie langer so moet aanhou, dan slaat ek in my vier spore neer. Oh, oh, oh. En nou spring julle vir my daardeur. Doe maar wat ouens, dis baie maklik. Ja, maar nie in my toestand nie. Ek is net so moeg soos jy. As julle mooi spring, kry julle die. Lekker goed. Seker. Daar spring ek. Hey, ah. Au, au. Nou sê ek boot uit. Dis my einde die. Julle moet my nou maar begrawe. Ag, toe moenie so gou moed opgee nie. Het kos tyd om nuwe toertjies te leer. Julle weet om met sirkusmense oor die weg te kom, julle maar liefst vergeet julle is donkies, want kyk, nou help dit om daarop trots te wees nie. hè. As ons vergeet sal dit help. Ja, want as 'n mens 'n toertjie gewild raak en goed geld vir die baas maak, dan kan mens gerus maar met jou bestellings kom hoor, want daar raak hulle bang om jou te verloor. Maar 'n donkie bly 'n donkie. Dis baie waar, Mario. Dit was vir my baie lekkerder om 'n kat te wees, ou maat. Ja. Ek het geweet donkies is dom, maar seker nie te dom om te eet nie. Ah, die hooi. Ja, miskien kan ek dit eet. Huh? Lyk my ek het nou 'n regte donkie geword. Ja, liewe mense, kom kyk na ons nuwe program. Daar's 'n splinternuwe nommer met 3 donkies. Pinocchio kon dalk hier werk gekry het, want hy het al in 'n marionetteteater gewerk. Die leeu, koning van die oerwoud, koning van olifante en buffels wat ons mak gemaak het vir u genot. Maar moenie na my luister nie, mense. Oordeel maar self of ek die waarheid praat, want hier is hy nou, die beroemde Rosario. Ja! Hierna moet ons seker ons eerste nommer gaan doen. As jy droog maak, sal ek jou voor die mense skop. Dink jy ek is onnoosel? Ja, wie sou nou ooit gedink het dat ek 'n donkie in 'n sirkus sal wees? Ha? Wat maak hier die mense nou? Dis snaaks. Hulle boe. Wow. Altyd geweet hy het nie jy's baie talent nie. Ja, maar ou Feilbaar dink is iets wonderbaarliks laat hy net aan tafel kan sit. Daar het hy nou opgehou. Ja, hier is hy. Sy stap. Lyk my jy's nie meer so gewild nie. Die gehoor is moeg vir jou en hulle wil iets nuuts hê. Dames en here, ons het Rosario alleen vandag laat optree as inleiding tot ons volgende nommer. Ons bied u nou die ongelooflike drie wonderdonkies. As hy hier gewerk het, sou ek hom lankal al gesien het. Hulle is ongelooflik slim en ek weet u sal verbaas wees oor hulle pragtige vertoning. En aliap my donkies. Ag, kan ek sien nie. Ag nee, miskien gaan ek hom nooit meer sien nie. En aliap. Ai, hoor hoe klap die mense. Ek raak gewild. Ja, om 'n donkie te wees is 'n wonderlike ding. Ai ja, dis tog waar hoor. Ek voel ook nou nie meer sleg nie. Pinocchio, waar is jy, Pinocchio? Pinocchio, waar is jy? Pinocchio, waar is jy? Pinocchio en die jakkals en die kat was toe beroemde sterre in die sirkus. En die groot Rosario, koning van die oerwoud, se sterretjie het getaan. Ek het die hele wêreld platgeloop op soek na Pinocchio. Intussen het hy moeg geword vir die sirkus en weggehardloop. Maar so maklik kon hy nie wegkom nie. En daar vang hulle hom weer. En toe kry ek hom uiteindelik. Hy het daar in die reën gestaan, aan 'n boom vasgebind en my die hele treurige storie vertel. Ook dat hy vir ewig 'n donkie sou moes bly. Maar daar het ek nie met hom saamgestem nie. Nee, Gina gee nie so gou moed op nie. Maar nou mag ek nie verder vertel.